Liewe familie, liewe vriende, dit is vir my 'n voorreg om vanoggend saam met julle te wees. Gedagte aan Dr. Anna, of soos ek haar met haar toestemming genoem het, Tannie Anna. Die dokter het so 'n bietjie ver gevoel. Tannie het net so 'n bietjie nader gevoel. Ek wil begin deur regtig vir julle as familie te sê dat ons in hierdie tyd aan julle gedink het en steeds aan julle dink. Sy het 100 met 2 maande gemis, maar ten spyte van haar ouderdom is dit nog altyd vir julle 'n groot verlies. Ten spyte van haar vol lewe weet ek dat dit vir julle as familie steeds 'n verlies is. En my gebed is dat julle regtig die Here se teenwoordigheid ook vanoggend sal beleef. Ook wanneer hy vir julle sê genade en vrede van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Vriende, ons gaan begin deur kan ek maar sê 'n voelvlug te neem. Die familie het vir ons 'n klompie foto's bymekaar gesit. Ek dink van 'n stuk geskiedenis wat ek en jy nie eers van weet nie. Doodgewoon omdat Tannie Anna eintlik hierdie dorp sien ontstaan het. So ek gaan julle uitnooi om saam met my na dit te kyk. Ek wil vir 2 goed verskoning maak. Die een, ons kon nie nog die ligte ook aansit nie, so verskoon die bietjie donker. Die liedere gaan wel op die bord wees. Die tweede, as die kragopwekker julle daar pla, kan julle maar daai deur toemaak. Ons het hom so ver as moontlik probeer wegskuif. Maar kom ons beleef iets van Tannie Anna se lewe, sodat ons eintlik juis ook kan besef wat 'n wonderlike seën die Here ook vir haar gegee het. Terwyl van die opname wat later op YouTube gesit gaan word, gaan ek dit net daar van agter af beheer, terwyl van die gehalte. Come live in
As ons so deur die foto's kyk, dan besef 'n mens dat ons vanoggend nie net afskeid neem van Tannie Anna nie, maar dat ons haar lewe vier. Dit wat die Here vir haar gegee het. Maar ons vier ook nie net haar lewe nie. Ons vier haar sterwe, omdat ons weet dat dit vir haar as 'n kind van die Here nie die einde was van haar lewe nie. En daarom wil ek julle uitnooi om saam met my lied nommer 602 te sing. Dit is in die programmetjie, maar die woorde gaan ook op die bord verskyn. Julle sal oplet, ek het een ander versie gebruik as wat hulle in die programmetjie gedruk het. 'n Lied wat regtig net iets vir ons sê, dat Tannie Anna sedert die 28ste April haar woonplek by die Here ingeneem het. Maar meer nog, haar plek by die feesmaal, soos wat die Bybel vir ons as gelowiges beloof. So kom ons sing hierdie lied, die pragtige lied nommer 602. Driemaal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Here, as ons vanoggend hier by mekaar is, saam met die familie en die vriende van Tannie Anna, dan is dit vir ons wonderlik om te weet, Here, dat U nou hier by ons is. U, Here, as die lewende God, wat vir haar vir meer as 99 jaar gelei het en bewaar het. U die God wat besluit het, wanneer haar laaste oomblik op aarde ook sal wees. U die God wat haar vanoggend laat aansit by 'n feesmaal. Dankie Here dat ons vanoggend in U ons hoop en ons troos kan kom vind. Dankie Here dat ons hulle as familie kan vertroos, nie met ons eie woorde en beloftes nie, maar met die herinnering dat U as Here by hulle is. Dankie Here dat ons saam met hulle kan feesvier, nie net vir haar lewe nie, maar vir die ongelooflike besondere mens wat sy was. En dankie vir die mooi herinneringe, waarin sy in ons gedagtes kan voortleef. En nou, Here, as ons ook uit U woord gaan saam lees, bid ek dat U vanuit U woord met ons sal praat. Dat U woord sal waarmaak dit wat ons pas ook gesing het in hierdie lied. Naamlik dat U ons trane afdroog, ons hartseer wegneem, omdat ons weet dat sy haar plek by U ingeneem het. Seën daarom nou ons saam wees.
as ons dit bid in Jesus se naam. Amen. Vriende, ek dink as ons vanoggend vir elkeen van julle sou gevra het, waarom is jy hier? Waar het Tannie Anna op jou lewe 'n invloed gehad, dat jy vanoggend hier is? En ek weet, as almal mos nou op wie se lewe sy invloed gehad het, hier kon wees, was ons by enige vorm van inperking verby, omdat die kerk doodgewoon te klein sou wees. Maar as ons vir elkeen van julle die geleentheid sou gee, sou ons waarskynlik vir baie lank kon aanhou, met verhale en vertellings. En natuurlik, julle as familie mos nou net met nog soveel meer stories. Ek self kan nie onthou hoe lank ek op Vredendal was voordat ek Tannie Anna die eerste keer ontmoet het nie. Sy het my trouens laat kom om my bekend te stel aan die werk van die dienskring. En nou gaan ek maar bely, ek was 'n jong dominee en ek kom by Tannie Anna en daar's 'n klomp dinge wat my onmiddellik opval van haar, wat ek weet julle met my gedeel het, die absolute stylvolheid, maar ook nederige rustigheid. En nou sit ek met my koppie tee en ek wag nou dat sy vir my vertel van hierdie dienskring waarvan ek in my kop het, sy waarskynlik die ouer tannie is wat verantwoordelikheid neem om hierdie jong mense te begelei in die dienskring. En toe sy begin opnoem, en ek kan nie meer al die name onthou nie, die sal julle ook beter onthou, toe besef ek dat die tannie in daardie dienskring, wat die naaste aan my ouderdom is, in elk geval dubbel my ouderdom is. Hier is hierdie formidabele Tannie Anna met haar formidabele vriendinne, en hulle is 'n dienskring wat die gemeenskap dien. En ek het dit vir haar gesê, en daarom gee ek ook nie om dit vanoggend te bely nie. Ek sit daar met 'n stuk skaamte en ek dink, wow, ons wat jonk en energiek is vasgevang in ons eie lewens. En hier is Tannie Anna en haar vriendinne, en ek weet, Willie was ook nog in die pakkie, hy was die enigste man met toegang tot die dienskring, want hy moes die bokse dra. En ek besef net, wow. Vriende, ek dink dit in my verwysingsraamwerk som vir Tannie Anna op. Ek hoef nie vir julle te vertel wat sy alles in ons gemeenskap gedoen het. Ek onthou by daardie eerste geleentheid het sy vir my vertel, toe hulle destyds in Vredendal gekom het, en nou moet julle, die van julle wat van elders is, moet net die prentjie kry, hierso waar die laerskool se sportgronde is, was die koshuis. Hulle hou daar stil, en hulle vra na dokter, ek dink dit was dokter Blom se huis, en Tannie Anna, die seun wat hulle help, staan daar en hy wys met sy vinger na daar waar Tannie Anna nou bly, om vir julle te verduidelik, so half agter F&B, die van julle wat nou nie die dorp so goed ken nie. Hier was niks. Hier was daar maar 'n ou saal, as ek reg onthou, die eerste kerk gebou. En hier is ons vandag. Ons het eintlik 'n tree teruggegee, want ons het nie krag nie, maar hier is ons. Mense wat ons dorp help bou het. En ek het vir myself gesê, ek gaan nie name noem nie, ek het die voorreg gehad om baie van die mense te ken, wat hierdie dorp help bou het. Baie van hulle se gedenkdienste het ek gelei, maar ek wil nie name noem nie, want ek is doodgewoon te bang, ek het net nie van hulle geken nie, of ek onthou nie van hulle nie. Merkwaardig. Maar weet julle wat? Dit alles, en nou moet julle mooi klaar luister, dat julle nie te vinnig tot 'n gevolgtrekking kom nie. Dit alles beteken niks by iemand se gedenkdiens nie. Dis mooi om te onthou. Dis mooi om vir mekaar te vertel, maar om julle as familie te troos, net met die gedagte aan dit wat Tannie Anna vir ons dorp beteken het. Dis maar 'n skamele troos. Uiteindelik, in 2012,
toe Nina oorlede is, sit ek by Tannie Anna, en sy sê vir my, nie wat sy alles bereik het nie. Sy het in elk geval nooit daaroor gepraat nie. Ek moes dit altyd uit haar uittrek, die stories van die dorp. Sy was te nederig. Sy praat nie oor wat sy bereik het nie. Sy getuig dat die Here haar troos is. Vriende, dis die groot ding vir kinders van die Here. Dit gaan uiteindelik nie daaroor wat ek en jy bereik het, of hoeveel ons by mekaar gemaak het nie. Die feesmaal van die Here, waarby Tannie Anna vanoggend aansit, het niks te maak met hoe formidabel ek en jy hier gelewe het nie. Dit het alles te maak met of ek en jy die Here Jesus as skepper en verlosser dien. En nou wil ek vir julle 'n paar verse lees, want toe ek nou die aand by John en Marlies sit, en ons begin praat oor 'n teks, dis altyd my gewoonte om vir die familie te sê, as daar 'n teks is, en hulle sê vir my, nee, ek moet asseblief 'n teks kies. Terwyl ek by hulle sit, dink ek aan hierdie woorde in 2 Timoteus 4, en ek gaan vir ons die hele perikoop lees, maar spesifiek daar by vers 7 stil staan. Paulus, wat vir die jong Timoteus 'n briefie skryf, en dan sê hy, ek beveel jou voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies sal oordeel. Ek beveel jou met die oog op sy koms en sy koningskap, verkondig die woord. Hou daarmee voltydig en ontydig, weerlê, bestraf, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Want daar sal 'n tyd kom, wanneer die mense die gesonde leer nie meer sal verdra nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en hulle leermeesters bymekaar maak, wat net sal sê wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid nie wil hoor nie, en hulle sal hulle tot verdigsels wend. Maar bly jy in alle opsigte nugter, verdra lyding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, voer al die pligte van jou bediening uit. Wat my betref, ek word alreeds as dankoffer uitgegiet. Die tyd van my dood is voor die deur. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig enduit volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Op die dag dat hy weer kom, sal die Here, die regverdige regter, dit vir my gee. En nie net vir my nie, maar ook vir almal wat met verlange uitsien na sy koms. Vriende, die teks wat in my gedagtes opkom is hierdie woorde, ek het die goeie wedloop afgelê, ek het die wenstreep bereik, ek het gelowig enduit volgehou. Nou wag die oorwinnaarskroon vir my, die lewe by God. Dis waaroor die lewe gaan. En dit is waaroor ons troos as gelowiges gaan. Want jy sien, daar is baie mense in hierdie wêreld wat dink, as ek net goed genoeg lewe, as ek net goeie dinge doen, dan is dit reg. Iewers op 'n manier sal ek mos met die Here kan onderhandel. Jesus sê, daar's nie onderhandeling nie. Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. En daarom daardie middag, en ons het baie keer daaroor weer gepraat, daardie middag, toe Tannie Anna sê, sy hou vas aan Jesus, het ek geweet, die goeie dinge wat sy gedoen het, het sy nie maar net gedoen om goed te wees. Die goeie dinge wat sy gedoen het sy nie maar net gemaak en gedoen om wat die jong mense graag sê, 'n legacy te hê in ons dorp. Sy het dit gedoen uit die diepe oortuiging, dat dit is wat God van sy kinders vra, uit dankbaarheid vir die feit dat hy aan die kruis vir ons gesterf het. En daarom, terwyl ons vandag Tannie Anna se nagedagtenis eer, en ja, terwyl ons op 'n manier in ons hartseer jubel oor die wonderlike lewe wat die Here vir haar gegee het, is ons grootste troos die wete dat sy haar plek by die Here ingeneem het. Ja, dat haar dood
hier op aarde nie maar die einde van alles was nie. Trouwens, dit was maar 'n liggaam wat 99 jaar en omtrent 10 maande haar gedra het en net nie meer kon nie. Maar sy leef voort by Jesus. En raai wat, ek en jy leef ook voort met die verwagting, met die heerlike uitsien, dat as ons as gelowiges, ons weg in Jesus vind, daar vir ons wag hierdie heerlikheid, om eendag saam met haar, voor sy troon te wees. En daarom wil ek dit vanoggend vir julle as familie gee. Ons deel dit eintlik met julle, iemand wat ongelooflik baie in ons dorp beteken het. Ek het my eerste gedagte toe ek die tyding gekry het, was dis nog een van die mense wat half die hoeksteen help lê het van ons dorp. Ons deel haar met julle, maar ons deel die vreugde met julle, dat ons weet dat sy haar woonplek by God ingeneem het. En midde in ons hartseer weet ek, dit is uiteindelik ons troos. Dat die dood hier op aarde nie die einde is nie. Maar dat dit die ontvang is van ons oorwinnaarskroon in die woorde van 2 Timoteus 4, wat God vir sy kinders gee, om daarmee te sê, Tannie Anna, jy het die goeie wedloop afgelê, jy het die wenstreep bereik, jy het gelowig einduit volgehou, nou ontvang jy die oorwinnaarskroon, die lewe by God. Mag julle daarin elke dag getroos wees. Mag dit wees waarmee julle uiteindelik ook julle hartseer in dankbare vreugde laat verander. Tannie Anna het nie net hier op aarde vir ons almal baie beteken nie, maar sy het haar woonplek by God ingeneem. En dit is ons ewige troos. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ons dank U vir die voorreg om vanoggend so saam te wees in U teenwoordigheid. Ons dank U vir die voorreg, Here, om te kan getuig oor dit wat Tannie Anna hier in ons dorp, in ons gemeenskap gedoen het. Maar Here, ons grootste dankbaarheid is om te weet dat sy haar plek by U ingeneem het. Dat sy as U kind die oorwinnaarskroon ontvang het. Dankie Here dat dit ons troos is vanoggend. Ja, terwyl ons steeds sal praat oor haar, terwyl ons herinneringe aan dit wat sy gedoen het vir ons gemeenskap en ons dorp, dit wat sy in die lewe van mense as 'n geneesheer gedoen het, terwyl dit altyd vars in ons gedagtes sal wees. Dankie dat ons hoop daarin is, om as U kinders saam met haar voor U troon te verskyn. En daarom bid ek vir hulle as familie, Here. Ek dank U saam met hulle vir die lewe en die manier waarop sy tussen hulle gelewe het. Maar ek bid dat haar dood, haar ontvangs van die oorwinnaarskroon, vir hulle die ewige troos sal wees. Dankie Here dat ons aan U kan vashou, aan U beloftes kan vashou, ook in 'n tyd soos hierdie. Amen. Vriende, ek gaan geleentheid gee, voordat ons gaan afsluit met 'n lied, gaan ek vir Hendrik en vir Joubert geleentheid gee. Hulle gaan huldeblyke bring en dan gaan ons sommer daarna ook geleentheid gee vir die bedankings. So as julle hier by die mikrofoon dit kan doen, dat ons dit deel kan maak van die opname.
Daar's baie wat ek kan sê van ouma, maar ek het maar net so kortliks 5 puntjies neergesit. She was a true supporter. Dink al die kleinkinders weet dit. Sy het opgedaag as jy gevra het om daar te wees. Briewe geskryf al wou hulle nie by die skool ontvang nie. Sy het liefde gewys. Sy het dit nie regtig gesê nie. Sy het 'n baie skerp sin van humor gehad. Maar sy was skelmpies eintlik baie lief vir terg. Haar hande was sag, maar sy baie skerp geknyp. En dan, ouma het altyd vir my gesê, sy my groet, make the best of every minute, put your 60 seconds in it. So ek kon net sê, ouma, I will make the best of every minute. I'll put my 60 seconds in it. Ek was die 3de seun. En ouma het altyd gesê, moet die eerste seun kom jy saans by die huis. Dan word hy gewas, skoon pyjamas aangetrek, sy tande geborsel en dan word hy in die bed gesit. Die tweede seun trek jy dan sy skoene uit en so af en toe trek jy nog vir hom pyjamas aan. Maar die 3de seun gooi hom net so in die bed. Ek moet sê, sy het opgemaak daarvoor later. Sy het werklik 'n kapteinsbeurt gespeel op alle gebiede. En het niks oorgeslaan nie. As iets haar fokus gevang het, het sy dit met mag aangepak. Sy het 'n beginsel gehad, soos Anja nou net genoem het, van geen tyd mors nie. As sy nie met haar pasiënte besig was nie, het sy naaldwerk gedoen. As sy moes sit op een plek, of sy moes in 'n kar sit, het sy gebrei. Ons het elkeen 'n kas vol truie om daarvan te getuig. En dan het sy haar plek volgestaan op alle ander gebiede in die gemeenskap en het nooit 'n geleentheid om 'n bydrae te maak of iets te verbeter oorgeslaan nie. Sy het 'n standaardvraag vir my gehad, wat sy 1 keer 'n week vir my gevra het, is, het jy daarom genoeg om te doen? Want haar groot bekommernis is dat jy nie genoeg gehad het om te doen nie. Sy was nooit 'n toeskouer nie. Sy het 'n bydrae gemaak op elke vlak. Die dienskring, privaat, en het teken van haar mindset was toe Vredendal 'n ongekende droogte beleef, het sy eenvoudig haar tuin verander na 'n droogtetuin. Toe Afrikaans in 'n krisis gaan, het sy elke Afrikaanse boek wat verskyn het, elke Afrikaanse tydskrif wat verskyn het, gekoop. Ek dink nie sy het hulle almal gelees nie, maar sy het hulle ondersteun. Sy was lojaal tot 'n fout en sou enorme flaws in mense oorsien en die goedheid in hulle raak sien. Al ons vriende het ook haar vriende geraak en hulle het 'n losstaande verhouding met haar opgebou, soos ons nou ontdek het, sy moet talle en talle en talle mense opgebou het wat ons nooit eens van geweet het nie. Sy was altyd jou grootste ondersteuner. Maar vir my haar uitstaande kenmerk was haar liefde vir die lewe. Sy het plesier gevind uit alles. Die natuur, blomme, argitektuur, mense. Jy kon haar letterlik enige plek vat en sy sou iets uit daai besoek uit kry. Ek gaan haar sympathieke, ondersteunende en eerlike oor baie mis. En sy sal definitief op die direksie in my kop dien vir ewig. Ek wil haar net ook vir Melies bedank, persoonlik, vir wat sy gedoen het die laaste 6 maande vir ouma en ook vir haar organisasie nou. En dan vir Anna Lou en Kim, vir wat julle vir ouma gedoen het op die mediese vlak in die laaste klompie maande. Baie dankie.
Hallo, okay. Ek gaan nie daar agter sit. Okay. So ons het gaste van Zimbabwe en Malawi en wat nie Afrikaans heeltemal verstaan nie, so ek gaan maar so 'n middeweg volg en terwyl ek wil reg geskied aan ons moedertaal, wil ek dan graag hê hulle moet inklusief wees sodat hulle ook verstaan. My ma sou gesê het as hy die besigheid sou sy gesê het, donker werk is konkelwerk vanoggend hierso. Ek het toe ek gister inpak, toe het ek 'n swart pak in my hande en toe het ek net besef dat dit voel nie vir my reg nie. So instead of wearing a black suit, I decided that this is a celebration and I'll wear a white jacket. But it's also so you can all spot me afterwards when we're having tea and please come introduce yourselves to me. My rede vanoggend is basies geskryf deur ons vriende wat hoop WhatsApp boodskappe gestuur het. En dit was almal het dieselfde strekking gehad basies. En sy was uniek. Hulle het niemand soos sy ooit geken nie. Sy was 'n inspirasie, sy was 'n voorbeeld. En haar grootste fan, sekerlik Ellen van die kerk, sê sy was adellik. 'n Mens kan eintlik nie oor my ma praat. Ek dink the point of departure about my mother is that she was highly intelligent. I think pretty much everything that she tackled had that as a point of departure. Not only was she very bright, she had complete faith in her intellect. And she would often say to me, we'd be in a corner, and she would say to me, ons moet net hard genoeg dink. We just need to think hard enough. And so she trusted that intellect of hers. She grew up in Stellenbosch, between Stellenbosch and Somerset West on a wine farm, the eldest of 6 children, 4 girls and 2 boys. Her father was Henny Low, and of course her mother was Oma Low, a legend in our childhood and in our existence. Unusually, 3 of those children became medical doctors. So her second sister also did medicine, and of course Dr. Henny that you all knew. They grew up on a farm, Vredendal, and unusually, when her second sister was born, she was packed off to her grandparents in Mariesburg, where she spent, I don't know, possibly a year or 2, but it made an indelible impression on her, and I think it had influenced her life forever. And she was basically an only child for that period of utterly doting grandparents. And she always told a magnificent story of how the children in Mariesburg will touch her dress and lift her dress and say, "Ryk Baron Kitshoff se kleindogter." So Opa Kitshoff was a large figure in her life and in her stories to us. He also sponsored her to go to UCT, and she tells a story of how she went to see him, made a formal appointment, pitched her story, and he undertook to fund her. My grandmother, we always, John and Hubert and I always laugh. We always say she was the first trust fund kid. She lived to 104 on the money that her father left her.
which was quite something. In this commemorative brochure, you'll see a picture of her walking in Adderley Street in a gorgeous outfit. And then there's another photograph of her in a white dress on campus. And it just shows her as a young girl with absolutely all the personality and energy and forcefulness that she displayed throughout her life. Then she met a match, truly in every sense of the word. She met her match. She was, I think, very fortunate to meet my father. He was as strong a personality. I can't imagine anybody else. Ek kan nie dink dat iemand daar so huis kon hou as hy nie. Hy was baie versigtig vir haar. Maar hulle was absoluut sielsgenote. Hulle het ek het my altyd verstom. As ons soggens opstaan, dan kon jy hulle reeds hoor praat. Hulle het onafgebroke gesels van soggens 5:00. In die middel van die nag, as sy nie kon slaap nie, het hulle om haarself te settle, het sy 'n koffietjie gedrink en dan het hulle gesels. So jy kon in die nag altyd, en dit was oor die praktyk, oor hulle pasiënte, oor die dorp, oor projekte, maar onafhou. So sy het 'n werklike sy was ongelooflik geseënd om die sielsgenoot, of hulle albei, om die sielsgenote te vind. But towards the end of her life, she proved Douglas Adams in The Hitchhiker's Guide to the Universe says history is an illusion caused by the passage of time. So as she got older, this romance got truncated till about 6 months ago. They literally met on the first day of medical school, and I think he asked her to marry her later that afternoon. So the love affair got shorter and shorter and more intense and immediate. He absolutely adored her. Hy het haar op sy hande gedra. Ons as seuns het geen keuse gehad. Sy mag nooit iets gedra het nie, sy mag nooit 'n skimbord gedra het nie, sy mag nooit 'n deur oopgemaak het nie. Die respek vir haar is in ons ingedwing. Hy het haar ongelooflik bederf. Sy het die mooiste juweliersware gehad, sy het die mooiste diamante gehad, natuurlik, she could carry it off. She repaid that doting by saving his life many a time. And for years after my father's death, I would discover ampules of aminophylline that she taped into cupboards and cupboard doors and drawers where she could get to it quickly. And we often saw her injecting him through his shirt sleeves in complete emergencies. So there is no doubt that he wouldn't have lived beyond, I don't think, much beyond his late 40s if she wasn't there. She watched him like a toddler. And whenever things got quiet, he would be sitting in his surgery. She would send us over weekends, Saturdays, Sundays, at night, we'd have to go check on him. Endlessly. She also one day, with a glint in her eye, told me that at UCT, she taught him everything he knew about women. So, the fact that he was a medical student, and I presume they did anatomy, makes one wonder what exactly she did teach him. She did a housemanship in Pretoria. She felt that she needed to get out of Cape Town.
she needed to learn about tropical diseases, and off she went, and they both did their housemanship in Pretoria, and it was a valuable experience for her. Later, she told the lovely story of a nun at Father Klein's mission, the Catholic mission station that attracted malaria, and nobody in the Cape diagnosed it correctly because they didn't know malaria, and well, because of her Pretoria years, she could, and she did an accurate diagnosis. Then she practiced in private practice on her own in Vredendal. Now, that is pretty far from anything, on a dirt road from Cape Town, somewhere between Cape Town and Johannesburg in the Karoo. We still have in Strandfontein a wicker set that she had that were in her waiting rooms in Vredendal, way back. Then, of course, they settled in Vredendal. It was primitive. Dominee Verwey referred to the early days. They practiced frontier medicine. There was no hospital here. There was the famous story of how my father phoned her, and she was out with a patient. He called her in. She rushed back, and he did a blood transfusion directly from her into the patient to save the patient's life. So I've made notes here because I could carry on forever. This is to limit the stories, not to remind me of the stories. Then daar's die pragtige stories van Suster de Kok, Suster Meyer, Suster Cadmore en die legendariese ou susters wat nog moet weile in wit outfits hier rondgeloop het. Ons het as kinders groot geword in absolute awe van hulle. She was old school. Being a doctor wasn't something she did. It was something she was. And she didn't have an off button, as Hubert pointed out. She was utterly committed, always on, and heroic. She also had a really interesting take on, in their medical class, there were only 4 girls. She was very critical of women that studied medicine and then didn't practice. And her philosophy was that she kept a man out of medical school, so she had to practice full time. Ek onthou, ek en John en Hubert, elke krisis in die dorp het by ons huis opgeëindig. En dan word jy in die nag wakker en daar's al fluisterstemme en 'n krisis en dit was van huweliksberading tot daarvanaf af. En ek onthou daar was 'n skoolkamp en daar was 'n onderwyser wat daar was 'n een van die skooliere en daar het nie gedaan gekom. En die volgende oggend toe ons by die skool kom, toe is die onderwyser net weg. En dis soos hulle dinge gemanage het daai dae. Hulle was ook die distriksgeneesere, so ons was bevoorreg om in die harde apartheid daar totale exposure te kry tot die hele gemeenskap. Ons het groot geword met die Romeinse gevaar was nie so 'n gevaar vir ons nie, want Vader Klein was een van my pa se boesemvriende en by ons aan huis gekom. Meester Wickham, Meester Haan was mense wat ons ontsettend respekteer het. Hubert het gepraat van die ouete huis, die swembad, die skoolkomitees, dit was eindeloos. Hulle het altyd geld ingesamel. Daar was altyd iets om te doen. And really interesting, the 2 giant trees outside this church that are now higher than the spire, they donated to this congregation and planted outside here. And it's a lovely reminder of them when I drive into town. There's a lovely story about the feeding scheme. My ma en tannie Girlie het geduldig die hele dorp kos gegee.
Maar daar's 'n pragtige storie van die kerk wat toe betrokke raak en 'n geldinsameling doen en vir hulle toe ook 'n fondsie gee. And the church that collected the money indicated to them that they would prefer the money and the food to go to white families. So my mother had this classic response that I've used ever since. So she said to the Dominee, I'll tell you what, yes, it will only go to white families, but I'm lying to you. So you don't need to lie to the congregation. And it's just a brilliant little strategic play that I've used since. From the pictures you saw, the amazing range of activities, Strandfontein, water skiing. We had this most beautiful farm on the mountains, on the escarpment. And then when Strandfontein, when their medical practice basically moved to Strandfontein with them for the summer holidays, they decided to buy a completely private place on the Cape South Coast that is still absolutely our favorite place, where we had the best times, and my mother was in her element. When I spoke about her at her 80th, my entire talk was about the paradox that she was. She was a walking paradox. She was this very tough person and the very caring person. She applied tough love to us. So I always describe it to my girls as the silk glove covering the tungsten inside. And that truly was her. She was stylish. I loved when the first 5-star hotel opened in Cape Town, the Herengracht. I think we were the first guests because we needed to experience that. And she would have these gorgeous outfits and beautiful jewelry, and I was so proud of her. And she was so beautiful. Sy was, dit was nie alles heavy nie, sy was ondeend en sy was geniepsig. Sy het 'n triek gehad wat julle is welkom om te probeer, dit is baie effektief. As ons gelê het met kortbroeke, sy het altyd swart koffie gedrink. Dan maak sy die teelepel warm in die swart koffie en dan brand sy jou in jou binnebout as jy nie oplet nie. En ek beloof jou dit werk baie effektief. En sy het nooit moeg geword daarvan nie. Sy het dit oor en oor met almal van ons gedoen. She was magnanimous to a fault. Sy was grootgeestig. Sy het opgegaan in mense se sukses. She was proud of all the accomplishments of all Vredendal's people. She was proud of Nonna's kwekery as if she had personally started that business. She was a master of multitasking and time management, but sometimes she would overdo it, and many a time she would be called to a patient somewhere on the way to that side of town, and only once she drove into Lutzville would she realize that she had way overshot and was far too deep in thought. Jy het gepraat van haar sin vir humor. Ek het altyd gespot as sy saam met Nina, ons sussie was, het hulle albei 20 jaar ouer geword. Maar as sy saam met haar ma was, het sy hulle albei 20 jaar jonger geword. En hulle kon lag en spot en ondeend wees. En dit was 'n wonderlike ding om vir ons as kinders om te ervaar.
I always preach to people who work for me that their number one task, the managers' number one task is to develop their people and to drag the people up and to develop their careers. And often it doesn't work. And my financial head one day had lunch with us, and after she met my mother, and we got back in the car, she said to me, nou verstaan ek jou. So Estelle Stein basically explained Maslow's needs hierarchy to me. And what she was basically saying, that my mother was completely self-actualized, and that we all grew up with a mother that was self-actualized and dragged everybody up to her level and could spend all her time worrying about other people because she was already there. And that's how we grew up, and that's how why we have a focus in developing people, because with her, there was just no other option. She was always busy. Hubert spoke about the knitting, needlework. But what still amazes me, she had this beautiful garden in this relatively primitive town. And she would order plants from Stark Airs that had these stainless steel trays. They would load the plants, the seedlings, on a train. It would come by train to Cape Town. It would be delivered or we'd fetch it from the station. She'd plant the plants and send the crates back, and Stark Airs would repeat the process. It was just absolutely remarkable. Or she would sy sal 'n bevlieging kry en binne 'n maand dan daag die R. Daniel and Company se van op met 'n klomp ouens, en dan vervang hulle die pelmuts en die gordyne en die matte en hulle lematte en die hele ding, die hele plek kry 'n nuwe look. Jy het gepraat van haar droogtetuin. We had a trampoline where the entire town's children jumped, and I don't think I ever saw her as cross as the kids running through her flower beds and destroying a garden. That really pissed her off. Whenever animals get spayed, immediately these days, all animals get spayed, I always think of her. She believed. She was a humanist to the point of caring that deeply that she believed that an animal should have puppies or kittens first, once, before you spayed it. And it just absolutely defines her. Sy het 'n oorlog gevoer met die broederbonders en die rapportryers en die verkramptes en die bokryers gedurig. Sy was altyd in 'n geveg met hulle. En daar was altyd skoolkomitee verkiesings en pakkies en kokusse en goed, want sy was verlig. She was just way ahead of her time. She was enlightened, and we grew up with unbelievable milieu that we just never bought into apartheid as a system. And then we were exposed to these legendary guys of the town. So we grew up with Yassi, Tommy, die Van der Merwes, die Lutze, Louis Lazarus, and I can go on and on and on. The most interesting characters. But she was always looking for intellectual sparring partners. So she would attract the intelligentsia wherever she could find them. Meneer Jooste, die verstrooide ouens, waar ook al sy hulle, meneer Lombard, die skoolhoofde, waar sy hulle kon kry. Ons het een keer 'n opname gedoen, toe sê my pa, ons kry te veel tydskrifte, ons moet daarom kyk. En toe tel ons, dat ons op daai stadium met ons as gesin, dit sluit nou mediese tydskrifte in, het ons 57 verskillende tydskrifte ontvang. Haar noordsterre was Rykie van Renen, Audrey Blinow en MER. Die feministe van hulle dag
sonder dat sy ooit 'n feminist was. Her desk was not more than half a square meter, a tiny little desk in her surgery. But that may as well have been the captain's control deck on an aircraft carrier. That was the nexus of the Roux family. Sy het alles daarvan geran. Sy het 'n telefoon gehad wat so ver soos 'n telefoon kon bel, kon sy bel. Sy was vreesloos. And I'll tell one story to illustrate my point. When I finished undergraduate studies at Stellenbosch, I wanted to go to UCT for LLB, and the Army rejected it and called me up and said, no, you can't change universities, then you've got to come do national service. And I couldn't get an extension, and I was stuck. And I had to report, and it was a real crisis. And she disappeared into her surgery, and she called up, in those days, Magnus Malan, the head of the Defense Force, who was a god. And first of all, she got through to him, first try, and she came out and she said to me, it's sorted. And within about half an hour, I got a telegram to say, no, you just carry on with your study. John and Hubert and I experienced tough love. I can say categorically, in my 64 years, she never, ever, ever told me that she loved me. That, to her, was utterly self-evident, and it would have been nonsense to express that. It was just not something that she would contemplate. Now, I tell my daughters how much I love them all the time, and I know it really irritated her. So what she would do, she would unexpectedly tell you that she would fetch you from Paul Boys. We were all at Paul Boys, so she would come fetch you for the off weekend, and then she'd get you alone in the car for 3 hours, and then she would nail you. And I still remember she had a Jag, and she had these diamond rings, and the Jag had a solid, hard steering, not like modern cars. It had a hard steering wheel. And I still can hear the sound of her ring on the steering wheel as she drove and as she hammered me over something. Ek en John het nou die aand by haar sterfbed was ons verstom om die som te maak dat my pa 28 jaar gelede oorlede is. En dat my ma toe net 3 jaar ouer is as wat John nou is. Wat nog al 'n sobering thought is. Dit was natuurlik vir haar 'n verskriklike verlies. Maar net soos sy is, het sy eendag vir my gesê, jy weet, so 5 jaar na sy afsterwe, het sy eendag vir my gesê, jy weet, daar is tog positiefes ook aan die situasie wat natuurlik verstommend is. Dr. Henny was 'n ongelooflike steunpilaar in daai tyd vir haar. En dan, there's absolutely no doubt in my mind, her mother lived to 104. There's no doubt in my mind that she would have beaten that age handsomely if it hadn't been for Nina's sickness. That took 10 years of her life, without a doubt. En Dr. Dreyer en Dr. Steenkamp was amazing vriende en pilare vir haar na daai gebeurtenis. And last year, well after she turned 99, we were sitting one night, and she looked me straight in the eye, and she said to me, was it all worth it? And she asked me the ultimate existential question, was it worth it?
And we had this amazing hour, 2-hour conversation about the meaning of life. So, sy het 'n ongelooflike rol gespeel in my lewe. Sy het 'n ongelooflike rol gespeel in my entrepreneurskap. En die grootste compliment wat ek vir haar kan gee, is om Oscar Wilde te quote. And she had the ability to play gracefully with ideas. She had the ability to play gracefully with ideas. Nothing scared her. You could take any idea to her. And she would be up for anything. And she was always enthusiastic. So in conclusion, she was an irrepressible spirit. She was confident, she was fearless. But she was incorrigible. Afrikaans het nie 'n woord vir incorrigible nie. Sy was incorrigible. Sy het vir my altyd gewaarsku. Famously, she warned me not to overestimate people, which is absolutely defines her. And recently I had my goddaughter in London had a daughter, and she sent me a picture, and with a subscript that said, "You're a grand godfather by proxy." En dis 'n interessante storie. Sy het as volwassene na my toe gekom en vir my gevra of ek haar godfather wou wees. En dis 'n jong dogter van 'n baie goeie vriend van my, en ons het net 'n wonderlike vriendskap. En toe het sy my kom sien en gevra of ek whether I would be her godfather. And now recently she sent me this lovely message to say, "You're a grand godfather by proxy." So today, Dr. Anna is surely the grand godmother to all of you by proxy. Baie dankie, dit was 'n lang storie. Ek waardeer dat julle geluister het. Maak tog asseblief seker dat julle kom verteer na die tyd. Kom stel julle self voor, kom gesels. I really appreciate the guys who came from afar to support us. It's absolutely amazing. Thank you. Sorry. Ek sou my so gevat het. Nee, jy sou nie. Ek sal nie begin sing nie. Hallo almal vriende, familie. Die van julle wat my nie ken nie, ek is Elsie Marie, John en Marlies se oudste dogter en ook my ouma se oudste kleinkind. Nou ek het my vermoë om klein te lees bietjie oorskat, so ek gaan probeer om te onthou wat ek alles neergeskryf het. Ek kan dit nie meer so mooi sien nie. Ek wil nie my ouderdom herken nie. Ek wil vandag net namens die familie gaan ek 'n paar bedankings doen, maar voor ek daarby uitkom wil ek ook net as 'n kleindogter en namens van die kleindogter so ietsie sê oor my ouma. Nou vandag is natuurlik dit is 'n hartseer dag, né? Dit is so 'n finale tot sien sê dag. Maar as ek nou geluister het wat Hendrik en Joubert als gesê het, dan kan jy nie help om te wil smile nie, né? Dit was wow, what a life, huh? What a woman. What a lot to live up to, Joubert. We've got a lot to live up to. Mens kan ook nie natuurlik ontken dat ouma baie voorregte in haar lewe gehad het. Nee, sy was baie bevoorreg. Sy het 'n man gehad wat vir haar lief was, wat mooi na gekyk het, sy het kinders wat mooi na gekyk het. Sy kon swat in 'n tyd waar vrouens nie noodwendig medies geswat het nie. Maar een ding is seker, sy het dit nooit van vanselfsprekend aanvaar nie. Sy het nooit gedink hierdie kom haar toe nie, sy het nooit gedink hierdie kom gebeur net met jou nie. Sy was altyd so innig dankbaar vir alles
en almal in haar lewe. En sy het 'n punt daarvan gemaak om seker te maak, sy sê dit vir mense, hoe dankbaar sy vir hulle is. Ek kan nie 'n telefoongesprek oor die laaste 15 jaar met haar onthou, wat, as ek net wel om te hoor, ouma, hoe gaan dit, wat sy nie vir my uit haar uit gesê het, weet jy, Elsemarie, ek is so dankbaar, my kinders is so goed vir my. Jou ma, hulle doen so baie vir my. Of jy nou vir haar gevra het of nie, het sy seker gemaak, sy wil net sê, almal moet weet hoe ongelooflik sy dit waardeer. Ek dink dit is nog iets van die baie dinge wat ons by haar kan leer. Hoe baie, hoe sy altyd seker gemaak het. As iemand in jou lewe is wat vir jou baie beteken, maak seker jy sê dit vir hulle. Maak seker jy sê dit gereeld vir hulle, dat hulle dit weet. As ek het ook hier neergeskryf, as ek vir, as sy vir my gesê het, die kinders is so goed vir my, het ek altyd vir myself gedink, obviously, ouma, obviously is hulle goed vir jou, maar vir haar was dit natuurlik nie so obvious nie, nee. Sy het dit so innig waardeer en so 'n mooi punt daarvan gemaak om dit vir almal te sê. Sy was nie iemand wat sommer gekla het nie. Ek en my broer het gisteraan daaroor gesels, dat ek in my hele lewe my ouma nog nooit een keer hoor kla het oor enigiets nie. Die naaste wat sy gekom het aan kla is, sekerlik oor die laaste 5 jaar, seker maar, wat ek vra, ouma, hoe gaan dit? Dan sê sy my, goed, ek is net oud. En ek het vir myself gedink, as 100 nader as 90 begin raak, dan kla jy nie as jy dit sê nie. You're stating a fact. Dan kan jy maar sê, jy is oud, nee. Jy kon haar altyd deur 'n ring trek. Yes, sy was altyd stilfoon aangetrek, altyd pragtige klere gehad, hare altyd mooi gedoen. Sy het, wat baie mense natuurlik seker nie weet nie, is dat sy al die klere, meeste daarvan self gemaak het. Sy het selfs, op my ouers se troue, die foto's het daar gewys, het sy vir haar pragtige outfit gemaak, 'n rok en 'n baadjie. En sy het daai selfe rok en baadjie by my troue en by my suster se troue aangetree. So sy was verseker nie spandaalborig nie. Sy het altyd pragtig gelyk, altyd styf, maar sy was nie iemand wat spandaalborig was nie. So sy 'n student was, en dit seker maar waar dit vandaan kom, met sy 'n student was, het sy altyd vir my vertel. Sy het vir my vertel van die dae toe sy 'n student was, wat hulle, dit was deur die oorlogjare, en hulle kon nie altyd wol in die hande kry nie. En dat sy na vriendinne, as jy 'n nuwe styl rok wou gehad het, nou 'n nuwe outfit wou gehad het hulle die ou outfit gevat, en die wol uitgeryg, en dan vir jou 'n nuwe styl gebrei. Jy kan nie net 'n nuwe een gekoop het nie. En sy deur haar hele lewe lank was daai een van haar, die eienskap wat sy altyd gehou het, sy was nooit spandaalborig geweest nie. Sy was verskriklik lief vir haar kleinkinders. Sy was so belanggestel in elkeen van ons. Sy het alles wat in ons lewe gebeur met soveel, my mond is 'n bietjie droog, met soveel belangstelling gevolg. En as ek net 'n middag by haar gekyk het, ek presies geweet wat in elke ander kleindogter se lewe aangaan, wat die groot wonderlike dinge is wat hulle bereik. Ek en my suster het gespot dat she didn't play favorites. Sy het nooit een kleindogter meer in belang gestel as 'n ander een nie. Elke een se accomplishments was net so belangrik soos die ander een. Maar soos ek en my suster het gespot en gesê, she didn't play favorites amongst the kleindogters. Want ons almal het geweet die werklike favorite is die enigste kleinseun, my boetie Bear. So dit was altyd haar hartsepunt. Sy, nog iets in die dat sy nie favorite gespeel het, sy was verskriklik regverdig. So, sorry, waar is daai water nou? Sy was baie regverdig, sy het selfs vir haar seuns, my pa en sy broers, gereeld vir Kersfees dieselfde geskenke gegee. Elkeen het 'n trui gekry, meeste van die tyd was dit 'n trui wat sy gebrei het. En die later jare het die truie effens knap om die middel begin sit. Dit het nie altyd so mooi gepas en ons het begin dink sy dalk die mate, die breedte en die lengte 'n bietjie omgeruil. Ek het vanoggend vir my pa gesê, ek vermoed dit was dalk net 'n subtle hint. Something she was very good at, dropping a subtle hint. Geef vir my, baie dankie. Ag, dankie. Dit help. Ek kon nou opgehou, maar ek het stories wat ek regtig graag wil vertel, so ek wou nie ophou nie. Hendrik, ek dink jy Bert ook het nou net genoem, dat my oupa nie daarvan gehou het, dat ouma werk moet gedoen het. Sy gestaan in skorrelgoed was het hy vir hulle gesê, julle kan nie dat sy dit doen nie, was die skorrelgoed. Dra die vuil skorrelgoed wat die staan weg, sy moenie vee nie. En ek kan getuig daarvan dat dit die waarheid is. En dat dit in hulle ingedrul is, dat sy nie dit mag doen nie.
Want ek kan dink aan menigte Desember vakansies, wat ons by die see is, en ouma, sy hou nie van niks doen nie. So dis natuurlik 'n probleem, as sy nie mag iets doen nie, maar sy hou ook nie van niks doen nie. Dan raak sy nou moeg vir lees of vir brei, dan staan sy op en dan begin sy skottelgoed was. En dan kom een van die broers ingestap en dan sê hulle, julle kan nie dat ouma die skottelgoed was nie, help my die skottelgoed was. Dan is ek en my suster op en dan was sy skottelgoed. En dan voor ons nog klaar is met die skottelgoed, het ouma 'n besem gevat. Dan begin fees sy. En net soos ons uiteindelik klaar is, dan kom die ander een ingestap en sê, julle kan nie dat ouma die besem, die plek uitvee nie, help haar. So het ek en my suster menigte Desember vakansies by die see omgewerk, maar eintlik maar net omdat ouma nie daarvan gehou het om stil te sit nie. Die laaste ding wat hy gesê is, dat sy het haarself nie te ernstig opgeneem het. Baie mense sal haar seker wil beskryf as 'n statige vrou, maar sy het nie haarself te ernstig opgeneem nie. Sy was lief vir 'n grappie, sy het graag vir haarself gelag. My broer het onlangs vir ons weer herinner aan die keer wat hy 'n verjaarsdagkaartjie by haar kry. En in die kaartjie staan, ek is so jammer om te hoor van die moeilikheid met jou en jou familie, en jy weet, dit is my innige meegevoel. En my broer dink, wat op aarde het ouma nou? En hy gaan later na ouma toe sê, ouma, dankie vir die kaartjie, maar ek verstaan nou nie mooi wat ouma bedoel hier nie. En sy begin uit haar maag uit te lag en sê, o, frek, ek het 2 kaartjies geskryf, een vir die vriendin van my en een vir jou, maar ek het nou seker vir die vriendin die geluk met jou verjaarsdagkaartjie gegee. En sy kon uit haar maag uit vir haarself daar lag en sê, ag, hy moet dit maar hou vir eendag. En sy het in dit natuurlik 'n sin vir humor gehad, nog iets wat my broer gesê het, is hoe hy, partykeer was sy snaaks sonder dat sy noodwendig bedoel het om snaaks te wees. Hoe hy sê om die dag Strandfontein, hy saam met haar ry Strandfontein toe, en terwyl sy teen 180 km/h op daai reguit pad afjaag, omkyk na hom toe en vir hom sê, ag, weet jy Joubert, jy moet nou maar verskoon, ek ry nou nie meer so vinnig nie, ek is mos nou al oud, terwyl hy vasklou aan die sitplek. So, ek dink ek het alles gesê wat ek wou gesê het. Ons gaan my ouma verskriklik baie mis. Sy was werklik 'n wonderlike ouma. Sy het net soos oom Hendrik gesê, het nie noodwendig heeltyd vir jou gesê, sy is lief vir jou nie, want dit was vir haar vanselfsprekend. Sy het nie die heeltyd vir jou gesê, sy dink aan alles wat jy doen nie, want dit was vir haar vanselfsprekend, maar ons het geweet, want sy het baie keer net vir jou, jy net uit die bloute uit 'n oproep gekry. Dan sy vir jou 'n oplossing gegee of 'n voorstel gegee vir iets wat jy 2 maande terug met haar bespreek het. En jy al van vergeet het iets waar jy gehoor het, en dat sy vir die 2 maande daaraan gedink aan wat kan nou die oplossing daarvan wees, en dat sy eendag net vir jou gebel en gesê, sy het nou mooi daaroor gedink, en sy dink dit is nou die manier. So ons was altyd in haar gedagtes, en ons het dit almal geweet. Ons gaan haar verskriklik baie mis, maar ons kan ook nie te hartseer wees nie, want sy het 'n wonderlike vol lewe gehad, ons kon nie meer van haar verwag het nie. So, ek het nou begin deur te sê dat sy so dankbaar was vir alles en almal, so ek dink sy sou dit ook baie waardeer as vandag die bedankings doen. En ek wil begin deur te sê vir die versorgers Karen, ek sien hulle nie, Karen, Susan en Zena, wat so pragtig na ouma gekyk het aan die einde. Ons kan nie vir julle genoeg dankie sê nie. Ek dink vir almal hier, maar ook vir my en van die ander niggies en familie wat nie noodwendig elke dag by ouma kon wees nie, wat van ver is. Dit is so gemoedsrus gewees om te weet dat julle so mooi na haar kyk. Ek onthou een van die laaste kere wat ek daar weg is, het ek vir my ma gesê, ouma lyk so pragtig, haar hare is so mooi, haar vel is mooi, julle het so mooi na haar gekyk. En dit het werklik vir ons almal ongelooflike gemoedsrus gegee. Baie dankie. Dan vir Estie de Jong, wat vir 12 jaar saam met ouma gewoon het, en haar ook bygestaan het. Vir Nonna, wat vir baie jare die huishouding geran het vir ouma. Vir Nolan Bali van Matsikama Paramedics, wat bereid was om na 'n baie lang skof in die aand na ouma se huis toe nog steeds te kom. Vir Gielie van Matsikama Begrafnisdienste, vir die bystand met die reëlings vir vandag en ook gister se mooi boodskap by die ter aarde bestelling. Vir Dr. Nellis Avenant, baie dankie dat hy 'n dokter gedokter het en vir baie jare ook mooi na ouma gekyk het as sy pasiënt. Vir al haar vriende en vriendinne wat oor die laaste paar jare altyd by haar ingeloer het en vir haar gaan kuier het. Vir Hanlie Niels, vir al die jare by ouma haar hare kom knip het, iets wat natuurlik vir haar belangrik sou wees, wat haar by die huis kom hare kom knip het, en dan vir Tannie Susan, wat gereeld so blomme gebring het, en by ouma gaan inloer het, en ook natuurlik vir al die help wat hy vir my ma gegee het met vandag se reëlings, en vir almal, ons waardeer dit baie, Tannie Susan. Vir Dominee Verwey, vir die pragtige boodskap in die diens, en al die reëlings, en help met die foto's, ons waardeer dit baie. Vir Aubrey Forsie, wat
met sy generator vandag Eskom se rol vir ons vervul het, toe die nooddruk. Vir Ellen van die kerk, wat ek het nou nie gesien nie, maar die is blykbaar pragtige plante buite gesit. Waar is Ellen van die kerk? Ek sien hom nie. Wie sê, weet jy baie dankie. Almal wys, ek moet kyk, so baie dankie, ons waardeer dit verskriklik baie. En dan heel laaste, en dit gaan nou seker die moeilike deel wees. Ek graag vir my ouers, en my ooms en tannies sê verskriklik dankie, dat julle so mooi na ouma gekyk het, en vir ouma altyd ondersteun het. Ek het by myself gedink, ek moet eintlik eerder vir julle sê dankie vir die baie duidelike voorbeeld wat julle vir ons gestel het van presies wat julle van ons sal verwag eendag. Dit was 'n baie mooi voorbeeld. Ouma was nooit alleen nie. Hulle sou nooit, daar was nie 'n sprake dat ouma op 'n Sondag alleen by die huis sou geëet het nie, of 'n vakansie of 'n lang naweek alleen sou gewees het nie. Haar kinders het ongelooflik mooi na gekyk en ons waardeer dit so ongelooflik baie. En ek dink ouma sou dit verskriklik waardeer het. En sy het seker gemaak, sy sê dit vir ons, hoe baie sy dit van julle waardeer. So baie dankie daarvoor. En dankie vir almal wat gekom het. Ons sien uit om saam met julle 'n koppie tee te drink na die tyd, voor ek val oor hierdie ding. Vriende, julle is nou al reeds genooi, maar vir die besoekers wat dalk nie weet nie, die laerskool waar die tee aangebied word, is letterlik as jy by hierdie hek uitgaan, net oor die pad, daar by die groot parkeerterrein. Julle kan die hoofingang gebruik, en ek wil regtig namens die familie julle uitnooi om van die geleentheid gebruik te maak. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ons hemelse Vader het dit so beskik, dat aan die ander deur die dood van ons weggeneem is. En hoewel die dood van 'n geliefde 'n groot verlies is, waardeur ons diep bedroef word, gee die Here self vir ons sy troos en bemoediging. Hy het ons beloof dat hy ons smart sal verlig, dat hy ons met liefde en krag bystaan, en dat hy verder met ons gaan. Die Here Jesus het ook gesê, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin, en kan ons as gelowiges uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos mense wat geen hoop het nie. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering, en sy kind tot 'n nuwe toewyding. Jesus het vir ons aan die kruis gesterf, sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. En daarom bely ons saam met Paulus, as ons lewe, lewe ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterwe ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe, en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Ons gaan afsluit met die oorwinningslied. Ek dink ons het dit baie duidelik gehoor in al die verskillende huldeblyke, dat ons vanoggend hartseer afskeid neem, maar 'n ongelooflike stuk vreugde en dankbaarheid beleef ook vir die lewe wat die Here vir Tannie Anna gegee het. En daarom kom ons sluit af met die oorwinningslied en vier dan ook haar oorwinning en die oorwinnaarskroon wat sy ontvang het. In my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer.
hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied en jou hande om na bo. Blaas bassyne, slaan op tromme en om dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees en bly. Amen. I believe you are able. I believe you are good. I believe you are with me even now. I believe you are greater than every mountain that I face. I believe you will supply all I need. You're all I need. Till the ocean runs dry, my God is my provider. Though my heart it may fail, your love will light the way. And if there's one thing I know that you are with me. You're my provider. Would you speak?